Ons seentjie Janu is op 2 weke by die huis, het hy ophou asemhaal. Ons het hom hospitaal toe geneem waar hy gediagnoseer is met erge longontsteking en 'n vernoude aorta. Dit het beteken dat sy lyf nie bloedtoevoer of suurstof gekry het nie. Die suurstof wat hy gekry het was deur tydelike are wat oopgehou is deur medisyne. Ons is meegedeel dat hy 'n dringende operasie sou nodig hê omdat hierdie medisyne nie lank sou werk nie. Die dokters het ons ingeroep en vir ons gesê dat ons moet onthou dat sou hulle iets dalk verkeerd sny, Janu nie sou kon loop of sou kon praat nie. Na die 5 ure lange operasie het alles suksesvol afgeloop. Die chirurg het na ons toe gekom, hy het gesê dit was 'n sukses. Hy het sy vingertjie oor Janu se voetjie getrek en Janu het sy voetjie teruggetrek, wat vir ons 'n wow oomblik was. Kort daarna het ons kind begin huil en ons het geweet hy sou ook kan praat. Omtrent so 4 dae in die ICU het Janu weer erge infeksie opgedoen. Die dokters het ons weer ingeroep en gesê ons moet die ergste verwag. Hy moet terug gaan teater toe, hulle sal moet oopsny, skoonmaak, uitsny. Janu was basies 'n halfuur in die teater toe die chirurg uitkom en vir my het sê hy weet nou nie eintlik wat die probleem was nie, want Janu se wond het net oopgegaan, daar was nie infeksie nie, maar deurentyd daardie dag het mense vir ons gebid, ons bemoedig, ons vasgehou. Ons self het ook gebid. Ek wil vandag net sê, waar ook al mense saam bid, daar is God. Ek wil sê dat mens nooit moet bang wees om vir iemand te vra om vir jou te bid nie. Gebed is belangrik, dit is kragtig. Al dink jy jou 2 sekonde gebedjie beteken nie regtig iets nie, dit doen. Dit beteken iets vir iemand. Dankie aan my hemelse Vader dat hy sy hand in ons situasie gehad het en dat hy ons gebede verhoor het.